Hallo maatjies. Hallo my liefies. Ek gaan vir julle wys hoe om hierdie oulike hoedjie te maak. Julle kan dit vir 'n pop opsit of vir enige iets gebruik. Dit is so oulik. Julle gaan lekker speel. Hierdie is nou weer 'n vierkantige papier en ek gaan julle wys ons vou hom eers oor in die hoekie en dan vou ons hom hier oor, maar ons vou hom nie heeltemal, ons vou hom nie heeltemal, ek maak hom net so en dan maak ek daar 'n merkie. Sien julle? En dan maak ek hom weer toe en daar, julle sien daai merkie, né? Dan vou ek hom oor tot by daai merkie, sodat hierdie hoekie by die merkie kom. En dan vou ek hierdie ene weer oor na daardie kant toe, dat hy daar kom. Hoe is hulle gelyk? Sien julle? So lyk hy nou. Ek het hom so oorgevou en so oor. En nou vou ek hierdie kant oor hierdie kant toe en hierdie ene hierdie kant toe. En dan maak ek hom oop. Sien julle? Maak ek hom oop. En hierdie boonste kant gaan ek nou so 'n bietjie invou, want die pop se kop daarom daar kan inkom, né? En ek vou hom so teen mekaar. En dan vou ek hierdie ene ook plat. Maar ek druk hom nie heeltemal hier langs die kante druk ek hom nie heeltemal vas nie. En nou vou ek hierdie kantjies om. Sien? Ek het hierdie kantjie nou omgevou en dan weer die ander kantjie. Sien, daar is hy. En sien julle hierdie kant en hierdie kant hierdie, dan trek ek hierdie kante. Sien, daar sit. En dan vou ek hom so oop. En daar is my oulike hoedjie. Dit is so oulik, né? Kyk, ek kan nou kan julle met 'n kramdrukkertjie, kan julle hier so 'n krammetjie insit. Krammetjie. Sy en hierdie ene. Ek moet aandruk. Sy. Kyk nou, nou lyk dit baie mooi. Dit is so oulik. Het is my so lekker om dit vir julle te wys. En julle gaan so lekker speel. Tata my maatjies, tata my liefies, tata.